Goeiemôre broers en susters, is weer lekker om vandag hier voor te wees en voorreg om saam met julle te kan God se woord te kan deel en dis 'n verantwoordelikheid ook en ek is regtig opgewonde oor vanoggend. Ek glo daar gaan 'n paar styks ook wees en ek kou nog lekker daaraan. So ons vertrou die Heilige Gees gaan vir ons 'n revelation gee en ek is so bly dat die Heilige Gees al reeds begin werk het in dit wat ek beplan het om te doen. So hy is altyd voor ons en hy weet presies wat aangaan. En hy het vanoggend al klaar harte kom werk, dit wat ek eintlik later wou doen en die Heilige Gees het klaar voorberei, dis wonderlik. Kom ons bid saam. Abba Vader, ons eer u vir hierdie lieflike dag, Here, wat ons ook geniet as Moedersdag ook, Here. Dankie dat u vir ons goed is en dankie dat u Heilige Gees ons mother en ons bedien en ons troos en ons counsel. En dankie dat u ons advokaat is hier op aarde. Dankie Heilige Gees dat u ons hier kan eer op dat u teenwoordig is hier en reeds werk in ons harte en dat tyd nie gebonde is nie en dat u kan beweeg waar u wil soos u wil. En dankie Heilige Gees dat ons as gemeente saamstem, as unity, dat u welkom is om in ons harte te werk en te verander. Want die tyd vir speel is verby, u wil graag hê dat ons moet oorgee en dat ons sal aangaan, daar is mense daar buitenkant, wat u nie ken nie, wat nog nie van die evangelie gehoor het nie, hulle wat seer gekry het, Here, ons eie teikengroepe wat ons elke dag bereik, wat ander mense nie kan bereik nie, is om ons, ons wêreld om ons, en u wil hê dat ons hemel aarde toe moet bring. Heilige Gees, dankie dat u ons administrateer is, dat u die een is wat die erfenis, wat die Vader aan ons toebedeel het, vir ons oppas en vir ons uitdeel, soos ons reg is daarvoor, soos ons getrou is in dit, Here, dankie dat ons u kan vertrou met die erfenis wat vir ons bestem is. En dankie ook vanoggend dat u my lippe sal salf ook, Here, hier waar ek gesels rondom geloof en spesifiek oor abiding faith en dat ons sal verstaan wat u wil hê ons moet doen en het sal uitleef in Jesus naam. Amen. Pastoor Dawie het bietjie gepraat oor Jannie Pitter wat 'n paar weke terugie was. En ek moet julle regtig aanbeveel en vir julle mooi verhaal om daarna te gaan kyk. Dit is regtig goed. Die voordeel daarvan is, dit gaan so bietjie oor praktiese uitleef as 'n Christen. En 'n paar raakpunte wat ek noem van reguit lyne wat hy slaan, wat jou baie eina en tyd gaan spaar. En dis nogal goed en pastoor Dawie bietjie aangehaak oor paar goed wat hy genoem het en ek voel ook ek wil graag bietjie verder aangaan veral rondom geloof wat Dawie laas Sondag gepraat het wil ek bietjie verder gesels en soos elke drie wat ons kry jy drie van die kant af en jy kry drie van die kant af hoe dit wys op die televisie maar ek gaan ons so bietjie van onder die gras af die ou se gesig so in die grond en kyk wie lê regtig op daai bal. So dis wat ek regtig wil graag hê, dat ons geloof van 'n ander kant af, en dat ons ons brilletjie sal afhaal rondom geloof, en dit wat ons verstaan rondom geloof, en die Here kans gee om vir ons nuwe 2020 vision te gee. Ok? Alles reg so, amen. So wat lekker van Jannie Pitter was, die feit is dat hy goeders genoem het wat in hierdie gemeente gepreek word, en dit is lekker om 'n bevestiging te kry van ander mense wat soos ons voel. Maar het bietjie meer prakties ingooi, van 'n sielkundige kant af. So, geloof is nie net 'n manier hoe ek en jy met God kommunikeer, pastoor David, jy syne of waar jy vat jou vroutjie vas, of ek sien jy het nou vir my gewaai daar. Geloof is nie net 'n manier hoe ek en jy kommunikeer en vraag vir die Here en ons grocery list aflaai nie. Dit is nie 'n 911 wat ons net nou en dan gebruik nie. Dit is nie 'n app wat ons aflaai, om ons lewe vir ons makkelijk te maak. Geloof is 'n leefwyse. Romeine 1 vers 17 sê het so mooi, hy sê, die regverdiges sal uit die geloof lewe. Dis dit, wie van julle is regverdiges hierom? Lyk my ek moet weer Gilgal toe gaan, pastoor. Onthou julle vir Gilgal. Onthou julle Gilgal was hier. En wat het by Gilgal gebeur? Die skaamte van sondaar is afgehaal. So hoeveel van julle is regverdiges? Goed, Gilgal is hier. Die skaamte van sondaar wees is afgehaal.
Ek en jy is regverdige en die Here sê die feit dat jy my kind is, dat die feit dat jy weergebore is, is jy nou 'n regverdige en jy het geloof nodig om te leef. Dit is 'n leefwyse. Dit is nie 'n pilletjie of 'n golfklap wat jy join en jy gaan net nou en dan soontoe of 'n rolbalklap. Ek sien mense van die rolbalbaan ook. Dis nie net enetjie wat jy dinsdag aand bywoon en nou is jy daar nie. Dit is jou leefwyse en ek en jy het geloof nodig. Amen. Dis alles of niks. En hou hierdie spasie dop. Pastoor Linus gaan nog so 'n bietjie praat oor alles of niks oggend. Dankie Linus, ek het 'n profetiese woord wat ek glo. Ek weet ek sien dit daar by jou surrender storieetjie. Maar dit gaan oor alles of niks. Dis presies dit. En dit gaan eintlik vir my oor die feit dat ek en jy moet weet wie God is. In Jeremia 9:23 sê dit so mooi. Hy sê die mens moenie roem oor sy rykdom nie. Hy moenie roem oor sy sterkte nie en oor sy wysheid nie. Maar as daar een ding is wat die Here wil hê ons moet roem oor, is die feit dat ons hom ken, dat ons weet hy's goed, dat ons weet hy's regverdig en dat hy reg laat geskied. En dis een van die verse wat die Here nog 'n ding sê, dit maak my bly. Dit behaag my. Die ryke moenie hom roem in die feit dat hy ryk is nie. Die sterk ou moenie roem in die feit dat hy sterk is nie. Goed, en die wyse man moenie dink hy is te slim nie. Maar as jy nou regtig wil slim wees en wil roem wees, dan moet jy my ken en weet dat ek goed is, ek is regverdig en ek laat reg geskied. Dit maak my bly. So ek wil graag 'n bietjie rondom dit gesels. Met ander woorde, ek en jy besef wie God is. Ons besef dat niks vir ons vir hom onmoontlik is nie. En wat baie belangrik is, dan dink hier is die kruks, hier is een van die stuitjies wat ek aflaai vanoggend, is dat jou geloof word nie gemeet hoe groot jou geloof is nie. Ek en jou se geloof word nie gemeet in die feit hoe groot ons geloof is nie. Jou geloof word gemeet in die diepte van die revelation wat jy het van God se natuur. Ek en jou se geloof word gemeet, ek sê dit weer, in die diepte van die openbaring wat ek en jy het van wie God is. Want as het geloof in jou geloof is, dan is jy soos die disippels op die storm. Hulle het baie geloof in hulle seemanskap gehad, en dit het hulle niks gehelp in geloof in Jesus nie. So as jy jouself bepaal by jou geloof, wat jy vorige keer saam met die Here klaargemaak het, is daai geloof nie sterk genoeg nie. Jou geloof moet al dieper word in die openbaring, in die feit dat ek en jou se geloof, in die feit hoe goed God regtig is. Dit is die, jou, as jy nou jou geloof wil meet, moet jy jouself elke dag peil en kyk, hoe ver dink ek, hoe God goed is. Amen. Kom ons kyk bietjie Efesiërs 3 vers 17, is 'n gedeelte wat pastoor Dawie gereeld hierdie jaar vir ons gelees het. Efesiërs 3 vers 17, en hier gaan 'n paar, hierdie hele 17 tot 20 sien ek as 'n platter, vol southappies en asynhappies en gurgens, daar's niks soet op nie. Oké, okay. Daar is baie vleis op. Pastoor, julle dieet is mos nou vleis dieet. Dis jy nie van gurgens nie, en eie nie. Hoor nou hierdie in vers 17. May Christ through your faith actually dwell, settle down, abide, make his permanent home. Dit alreeds is 'n preek. May Christ through your faith actually dwell, settle down, abide, make his permanent home. Abide beteken, hy bly daar. Jy hoef hom nie weer aan te neem nie. Ek en jy moet dit besef, hy bly, hy wil permanently by jou kom bly. In your hearts, may you be rooted in love. Hoekom? Want love is inside you and found securely on love. So jou fondasie is nou op hy liefde wat binnen jou bly. That you may, hoor nou hierdie story. Hy sê regtig hier, dat ek en jy nie net moet verstaan nie. Hy sê, ons moet krag ontvang, nie wysheid nie. Hoor hier so. Hy sê, that you may have the power and be strong to apprehend and grasp. Is dit nie vir hom? Dis wonderlik. Jy, dis nie dat jy net so, ah, die Here is goed nie. Hy sê, jy moet bid vir krag eindelijk, om te verstaan hoe goed is hy. Want die ontploffing gaan te groot wees. Jy gaan rebound. Jy moet so sterk wees om te grasp, with all the saints, wie van julle is saints hierson? Ok, kom ons gaan Gilgal toe. By Gilgal is die skaamte van sondaar weggevat. Wie van julle is devoted Christians? Devoted people. Ok, wie van julle is saints? Daar is hy. Henk, jy het vanoggend koffie vir jou vrou, 'n toebroodjie gevat, ne?
jy is 'n saint, Bel. Lig hom op. Hy het vir my gebrek vanoggend. Voor ek hom hallo sê, het hy sê, ek het vir Toast bed toe gevat. En toe, haar naam is eintlik Engela, maar toe noem haar Angel. So hoeveel van julle is saints? Mense, asseblief, hierdie ding moet dit help nie, jy is 'n arme sondaar en jy wil nou geloof hê nie. Jy moet besef, jy is 'n saint, jy is 'n regverdige, of jy dit voel in jou vrou dit nie sien nie, dis wat jy is. Jy is dit. Hoor nou, hy sê, so ons moet krag ontvang om hierdie ding te grasp, sê hy. With all the saints, God's devoted people, the experience of that love. What is the breadth, the length, and the height, and the depth? 19, that you may really come to know practically, through experience for yourself, the love of Christ. Mense, ek en jy kan God nie experience as ons nie daar uitgaan en dit leef en toelaat nie. Jy die eerste keer jou lewe die Here toegelaat in jou lewe om jou te kom red. Dis nie waar dit stop nie. Dis die eerste werking van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wil jou heilig en wat die wêreld en die duiwel vir ons vertel is, heilig beteken hy wil jou partytjie kom verwerp. Jy gaan 'n boring see wees. 'n Christen. Arme sondaar. Jy gaan regtig uit al daai van die lewe gaan wegwees. Dis wat heiligmaking is. Nee, heiligmaking beteken letterlik dit, dat dit waarvoor jy gemaak is, hy jou op pad vat soontoe. Pel voel, elke dag 'n adventure. Met die klappe van die lewe wat kom. Amen. Kom ons gaan aan. Hy sê, now practically through experience yourself, the love of Christ, which far surpasses mere knowledge. Mere knowledge. That knowledge is usually without experience, say, that you may be filled through all your being, jou hele lichaam, life, lichaam, siel en gees, unto all fullness of God, may have the richest measure of the divine presence, and may become a body wholly filled, flooded with God himself. Dit is die extent wat die Vader vir ek en jou wil hê. Dit is die mate van geloof wat hy vir jou eventually. Ek en jy, toe ons wedergebore is, het ons die hele die kouder gekry van die gawes, die natuur van God, wat basis Galasiërs 5:22 is, natuur van die Heilige Gees, jy het alles, ek en jy daai hele pakkie. Nou wil die Vader hê, daai saad moet omkiem word, en ek en jy het die instrument om dit te doen, deur geloof, deur toestemming. Maar nou kom die wêreld, en hy wys vir ons, Lenovo. Dis my nuwe geskenkie, julle, my 60 jaar, Lenovo. Oor 'n week is Lenovo nog Lenovo. En dan oor 3 weke is hy net nog 'n ding wat vir my 'n paar dinge kan intik. En oor 'n jaar bel ek vir Benny en ek sê vir my motherboard, ek wil nie lewe doodspreek nie. Dan is Lenovo nie meer Lenovo nie. Hierdie goed is tydelik. So die wêreld kom en hy sê, Lenovo. En dan volgende jaar is dit Samsung. En daar is nog iets beters, en nog iets. Maar Vader sê, jy het binne jou en ek, het ons 'n unlimited resources om ons geloof en ons lewe voluit te lewe. Sonder die wêreldse se advertensies. Amen. Goed, kom ons gaan aan. Now to him who by in consequence the action of his power that is at work within us. Daai werking is in ons. Die power van God is daar potensiaal. Is able to carry out his purpose. Hoor hy woord able. Hoekom is daai woord able daar? Daar staan nie dat die Heilige Gees dit forcefully doen nie. There's potential. And the potential lies, and the activation of that lies in the hand of the believer. Die een wie die tempel is. Amen. So ek en jy is die een wat met daai tool sit om te sê, Heilige Gees, make me able. Which far surpasses mere knowledge without, ek is teruggegaan. Lenovo, jy maak my naam. Is able to carry out his purpose and do super abundantly far over and above all that we dare ask or think. En dit is die ding. As jy besig is met jou joernaal in die oggende, saam in die Here. Ek moes dit eintlik so vinnig genoem het, ek sal nou miskien naby kom. As jy besig is met jou joernaal saam met die Here, dare to write down the stuff that you don't even think you're going to be in 20 years. Skryf dit neer. Dis wat Jannie Pieter gedoen het
op sy egskeiding, hy wil sy vrou los, hy het niks nie, hy het nie geld nie, hy het nie 'n werk nie, niks. En hy skryf 'n paar goed neer en toe hy klaar nie geskryf, sê sy vrou, maar ek like daai ou. So, kom ons stop sommer daar. Ek het 'n sterk vermoede, die persoon wie na wie hy gaan luister het, was Miles Monroe. Miles Monroe is 'n ou wat 80.000 omtrent vra vir 'n down vir so 3 sessies. Dis ek het 'n sterk vermoede dit was hy. En Miles het 'n ding wat sê, voor ek en jy hierdie wêreld verlaat, moet ons 5 vrae kan beantwoord. Die eerste een is, wie is jy? Dit is jou identiteit. Dis nie van Nico Grobler tandarts nie, nee, Nico Grobler kind van God. Gered, skoon gewas, regverdige, saint. Waarvan af kom jy? Nie van 'n aap af nie. Ek is weergebore, Vader het my geken nog voor ek gebore is. Dis waarvan af ek kom. Ek is 'n geestelike wese wat die Vader al lank al van weet. Waartoe is ek op pad? Wat is my potensiaal? Wat is waarvoor is ek hiervoor? In ander woorde, wie is ek? Waarvan af kom ek? Waarvoor is ek hierso? Hoe gaan ek dit bereik? En waartoe is ek op pad? Wat is my destiny? Daai 4 vrae, jou identity, your origin, your purpose, your potential and your destiny. Daai 5 goeters moet ek en jy kan antwoord, die suksesvol kan antwoord die dag voor ons hier gaan. Dan gaan jy met 'n grin gaan. Dan is jy op die regte perd op pad hemel toe. Dan sal die transisie van die tydelike na die ewige sonder enige hiccups wees. So die een vraag wat hy beantwoord het, en kyk waar is Jannie vandag. Maar in Jannie se identiteit statement is al die 5 vrae. Gaan kyk bietjie as jy daarna luister. Dis wie hy is, waarvan af kom hy, wat is sy potensiaal, wat gaan hy bereik, wat hy nog nie eens sien nie. Wat is sy doel op aarde en wat gaan hy eendag wees? Dis wat ek en jy elke dag moet verklaar. Tot daai goed gebeur en jou identiteitsverklaring moet gereeld upgrade word. Hoekom? Want jou geloof gaan sterker word. Jy gaan meer deur saam met die Here. Amen. Mense, so hierdie topik van ons preek vandag is blywende geloof. Hierdie is nie net nou en dan gemaak nie. En wat het Jannie gesê, 2 probleme vir ons is. Realiteit, wie is die vader van die duivel is agter hom en die ander probleem is gemak. Die 2 is ons vyande in die wêreld. Gemak en realiteit. So as ek en jy net die geloof dingetjie gebruik Sondag en net as ons by die braaivleis is en iemand sê iets van die Here en nou gebruik ons dit en is nie 'n leefstyl nie, dan gaan dit nie blywende geloof wees nie. Kom ons gaan aan. So wat die woord nou gesê het, is hy sê ons moet vra vir krag en ons moet binne vra vir wys dit lyk dit, maar ons moet vir krag vra oor die openbaring van hoe God regtig is. En as ek en jy regtig besef wie is hy, dat hy groter is as alles, jou probleme, dat hy beloof het dat hy alles gaan doen wat hy gesê het, dat hy jou nooit sal verlaat of versaak nie, as ons daai goed besef, dan gaan ek en jy, soos Hebreërs 4 sê, vanuit 'n posisie van rus opereer. Dan gaan jou gebed nie wees, Here, anders op pad pots toe, na karretjie het so, Here, ek weet nie, pas op die lorries aan die tref nie, en ek kan nie eet, ek het nie meer eetlus nie. Ag Here, kom ons gaan aan en dan nee mense, dis vrees. Vader wil hy ek en jy moet so bid vanuit 'n rus uit dat jy weet dit wat hy beloof het dat die engele gestuur sal word nadat jy het verklaar het en dat jy rustig daaroor is. Dit is daai rustende daai vrede wat jy het in 'n blywende geloof. Hoe sterker jy daai spiere oefen van geloof saam met die Here, hoe sterker word jou blywende geloof. Want wat lekker daarvan is dat jou blywende geloof sterk is, dan kan die gawe van geloof inskop. When your abiding faith is strong, you've got the tool so that the gift of faith can kick in. En as ons almal saam dit het in unity, dink dit aan die miracles wat hier gaan plaasvind. Want as almal hier gaan sit en hier sit 'n persoon en ons vertrou die Here almal saam en ons blywende geloof is sterk, nie deur die nie besmet is deur die week en deur die jare se eina nie. En dit is skoon surrender wat suster gaan preek oor. En dit kom by 'n plek uit waar ons oorgegee is, dan gaan die abiding faith, unity saam hierso gaan die miracles plaasvind. Maar nou kan die Heilige Gees wat sag is inkom en hy kan sy power kom gee. Amen.
So dit is so belangrik is, jy moet nie selfsugtig wees, nie, dit is vir die better for all. Ek en jou se abiding faith is not just for you, it's for all of us. Amen. So ons moet nie synig wees nie. En hierdie abiding faith, en hierdie vrede, wat hy dan doen is die fondasie waarop geloof. Vrede, saam met geduld natuurlik, is die fondasie waarop geloof werk. Dis die skinbord, die twee skinborde, vrede en geduld, is twee van die fondasies van geloof. Ah, dis so lekker, amen. Waar is my amen, sister? Ivy, waar is Ivy? Ek sê vir ek het roukol gevat, ons het daar nie gesien volgend nie, hoor. Goed, so wat is belangrik, wat ek net wil saamvat oor nou is, God is goed, Psalm 100 vers 4, en sy goedertierenheid duur tot in ewigheid. So die goed is Godse karakter, en die goedertierenheid is die belewenis wat ek en jy het. Daai twee goed saam is basies Godse karakter en sy ability. Dit saam is wie God is. En as dit sterk staan, dan kan ek en jou se geloof baie sterk staan. In ander woorde, hoe ons God sien, bepaal ons hele lewe. Nommer 1, dis die eerste revelation wat ons het. As jou geloof gemeet word aan die diepte van hoe goed God is, bepaal dit jou hele lewe. Nou, hier is die tweede revelation. Ons sê baie keer, preek ons hier van bo vooraf, ons gaan nou preek, om vir julle te sê, wie is jy in die Here? En dis prachtig, maar dit is limited. Maar nou het jy net knowledge daarvan. Maar wat die Here eintlik wil hê is, hy wil hê, ons moet verstaan hoe hy ons sien. Dis die beste vertaling. So, wie jy is in die Here is belangrik, maar hoe die Here ons sien, is net so belangrik, want dit bepaal die potentiaal wat in ek en jou is. So die eerste een is, hoe ons God sien, bepaal ek en jou se hele lewe, ons gebed, ons geloof. Maar hoe hy ons sien, bepaal die potentiaal, die ability wat hy wil gebruik deur ons, dit is wat het bepaal. En kom ons gesels gou 'n bietjie rondom dit. Wil jy ook iets sê, Paul? Ok. As jy jou vrou vas, hou hom vas, hoor, want jy pla my. Hou haar vas, excuse toch. Nee, Paul, grijp jobs, dis, das, hou vas. Jy, ek en jy is twee dinge saam met die Here. Eerstens, ons is mede-erfgename en ons is mede-werkers. Mede-erfgename beteken ons is sons and daughters of God. Dis ons, we are beings. Dis hoekom ons human beings is. Ons is dit. Jy word nie sy son en daughter nie. As jy wedergebore is, is jy sons and daughters. That's who you are. Met ander woorde, dit doen met ek en jou se being. Dit het te doen met die rus. As jy en ek in die oggend gaan sit saam met die Here, dan is ons in ons being mode daar. Amen. We are his sons and daughters, mede-erfgename. Maar, as ons uitstap, is ons medewerkers. Ons is stewards. Dit is, then we are doings. So ons is twee dinge saam met die Here. Ons is beings en ons is doings. Maar die being gee die krag vir die doing. Jou mede-erfgenaamheid gee dat jou geloof sterker word, want dit is jou potentiaal. Omdat jy 'n prins is en 'n prinses is saam met die Here in die koninkryk van die Here, is ek en jy het ons autoriteit. So dit word nie geskep of gemaak geëvolueer nie. Dit is binne ons. Die ou wat die verkeer reël van die munisipaliteit, nie van ligte, maar kom ons gaan Parys toe. Daai ou is basies die meier van die dorp, maar daar waar die verkeer is. Hy verteenwoordig die meier, die burgerbeester daar. Ek en jy verteenwoordig gedelegeerde autoriteit, verteenwoordig Jesus hier. Jesus kom net een keer weer. Hy het klaargekom, ek en jy het gedelegeerde stop, gery, autoriteit hier. Stop nou, gaan aan. Dis wat hy gesê het, julle gaan toesluit, oopsluit. Ok, so ek en jy het gedelegeerde autoriteit as gevolg daarvan. En as ek en jy dit besef, gaan daai gedelegeerde autoriteit wat saam met krag werk mooi gereleased word. So wat is die verskil tussen autoriteit en krag? Hier is dit broers en susters. Die Matteus 28 het die Here Jesus gesê: "Gaan dan heen. Alle mag is aan my gegee. Maak disippels." Daai is autoriteit.
En in Handelinge 1 het hy gegee die krag om dit te kan doen, nie uit jou eie krag uit nie. So die twee moet saamwerk, want as jy net met krag werk, as die Here vir ek en jou sê, ons het krag nodig om te verstaan hoe goed hy is, dink het hoe het ons beheer nodig oor daai krag eintlik. So hy sê, power, die definisie van power is, wat is dit? Die definisie, Adel, wat is die definisie van power? That's the ability to change things. The ability to change circumstances. Maar die definisie van authority is die volgende. Is the mandate to execute that power given to you legally for the good. Want die vader sê, as ek en jy die krag nie gebruik onder 'n mandaat nie, en ons gebruik het nie legally nie, gaan mense seer kry. Dis hoekom die vader dit gee aan wie hy wil, wanneer hy wil, want hy weet, en onder hierdie autoriteit kan het reg gebruik word. Want autoriteit is daar om krag te beheer. Amen. So ek en jy het authority nodig, vanaf die hemel af, en natuurlijk op aarde ook nodig daarvoor. Goed, die koninkryks oukie, die ek en jy wat regverdig is, as een prins het, het een bewussyn, as jy gesonde bewussyn het saam met die Here, dat die Here baie keer meer dinge deur ons wil doen, as wat hy vir ons wil doen. Ek gaan het weer sê. Een koninkryks gesentreerde mens, sy bewussyn werk so, in sy gebede, dat Vader dinge graag deur ons wil doen, as hy vir ons wil doen. Amen. So, dit is jou gebed, dit, ek en jou is die som totaal van ons gebed, moenie net gee my wees nie. Dit moet meer een maak my wees, of verander my, so dat ek seën kan wees vir ander mense. So, die Here wil hê dat ek en jy hemel aarde toe bring, nie net hemel in ons eie lewe sal hê nie, maar hy hemel deur ons sal gaan, en na die aarde toe sal gaan. En ek gaan een paar stellings nou gee, so wat een van ons Bethel leermeesters vir ons gee, en dis Bill Johnson, en hy het actually in Afrikaans gesê. Ek het hom gister gebel toe, help ek om foneties. Jy het net autoriteit oor 'n storm, waarin jy kan slaap. So dit jy op wat ek nou gesê het, nee. Jy het net autoriteit oor 'n storm, waarin jy kan slaap. Wie het gemodelleer vir ons? Jesus. En dan verder, die mate van vrede wat jy na die storm toe bring, bepaal die mate van autoriteit wat jy na die storm toe bring. Die mate van vrede wat jy kom as iets gebeur daar buitekant, hoe jy reageer, bepaal die mate van jou autoriteit wat jy bring. Gaan kyk maar 'n bietjie in jou eie lewe, jou interne realiteit word jou eksterne realiteit. En praat Bill nonsens? Nee, hy sê, waarvan die hart van vol is, loop die mond van oor. Adele het altyd by die huwelikskursus, dan praat sy daar oor, hoe weet ons die vrou is weerstandig teenoor haar man? Jy hoor het deur haar mond. Ok, selle met die vader, hy sê so, hy sê selle met geloof, jou interne realiteit raak jou externe realiteit. En dit is wat gebeur ook, jou interne realiteit begin uitlek. Dit is nou as het goed is, so dat die mense in die wereld om jou kan verander word. So ek en jy begin dan die atmosfeer verander. So kom ons vat dit net weer terug. Die mate van vrede wat jy na die storm toe bring, is die mate van die autoriteit wat jy bring. Jou interne oorwinnings wat jy behaal het. So, moenie te veel vra, hoekom nie. Ek en jy moet so gauw as moontlik by 'n plek kom vra, Here, wat nou? Want die hoekoms is die toetse wat kom na ons toe. Dit word nie deur die Here afgelaai, die wêreldse klappe en ek en jou se verkeerde keuses veroorsaak toetse in ons lewens en daai toetse veroorsaak oorwinnings wat ons kan either een kant toe gooi of toetse en oorwinning saam met die Here hê en dan word daai inoorwinnings ons eksterne oorwinnings. So ons kan ander mense help met daai oorwinnings. So ek en jy begin die wêreld buitekant begin basies verander soos die wêreld binnekant ons. So die wêreld wat hier binne ek en jou ingaan gaan daai wêreldjie wees, daar waar jou teikengroep is, wat ek nou van gebid het voor, waar ons teikengroep is, daai wêreldjie, hoe lyk daai wêreldjie? Want daai atmosfeer moes al verander het, van dit wat hier binnenkant aangaan. So ek en jy het 'n verantwoordelikheid, die vraag is, ken my wêreld my? Ken die geestelike realm, Nico Grobler? Maak ek 'n stamp, in die duisternis? Eina, Amen.
Okay, die laaste verduideliking wat ek gaan gee is, en ek het dit gedoen met Pitkos die vorige jaar, jou ervaring wat jy van die Here af het, wat jy saam met die Here het, stop bijvoorbeeld hierso. Jou geloof moet altyd verder gaan. As jou ervaring saam met die Here hier was, moet geloof altyd verby dit gaan, anders is dit nie geloof nie, want jy werk op jou vorige ervarings. Ek en jou se ervarings by die Here is basis net die voetstoel van ek weet, ons moet nou verder volgende keer. Dis wat die Vader wil hê, dat ons al sterker en sterker in geloof gaan, dat geloof altyd verby ons vorige experience moet gaan. It's not by sight, it's by faith. So, jou ervarings wat vorige keer vir jou geloofstap was, is nou sight. And faith is not by sight, it's by faith. We walk by faith. En nou gaan ek afsluit. Dankie toch. Het lekker steeks. Remember, it's the power of God that heals, saves, deliver, keeps us and strengthens us. It's not your faith. Faith is just the instrument to activate that power. So ander woorde, gebed ook. Gebed is net dat ek en jy ons hart en ons begeertes, our desires and our hearts, we align it with God's heart. Dit is wat gebed is. Gebed is nie daar om God te manipuleer nie. Gebed is nie daar om vir God te kontrol nie. Gebed is daar om saam met hom te werk. En dan sluit ek af met hierdie versie, 2 Petrus 1 vers 2. My grace, God's favor and peace, which is perfect well-being and necessary good. So kyk wat is dit alles. Godse genade en vrede is perfect well-being, all necessary good, all spiritual prosperity, and freedom from fears, agitating passions, and moral conflicts. Be multiplied to you. Hoekom? Hy sê, as jy hierdie goed wil hê, dan moet jy die full and personal, precise, correct knowledge of God het. As ek en jy graag perfect well-being wil hê, necessary good, all spiritual prosperity, freedom from all fear, dan sê hy, begin energie spandeer om te weet wie is die Here. En nie net sommer wie is hy nie, precise, correct knowledge of God. En dit gaan ek en jy net in die stilte tyd van ons lewens, waar ons pad saam met die Here tyd maak, dis wanneer ons saam met die Here gaan weet precies, en hierdie word dan abiding faith, en hierdie abiding faith is die faith wat ons gaan deurtrek in die moeilike tye. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir u woord wat partykeer so deur die amplified ontplof in ons gesig en vir ons te goed is om waar te wees. Dankie Heilige Gees dat u daar is om vir ons hierdie kos wat ons elke dag kry saam met die Here, saam met ons medegelowiges, saam met preke, saam met die ervarings van die lewe, Here. Mag ons dit reg evalueer. En Vader, ek stem saam met pastoor Dawie, ons vanoggend gebid het vir die mense wat vir alle swak verhouding het met hulle paas gehad het. Here, want dis eintlik die essence van hierdie hele preek, is dat daar eina was, dat dit die grootste rede is dat van ons hier wat hier sit, dat ons nie 'n verhouding met u wil hê nie, want ons aardse vader was nie 'n goeie voorbeeld gewees nie. En ek glo ons het tyd gehad daarvoor vanoggend, maar ek wil graag op elkeen van julle se harte lê, as jy nog nie gesouso was nie, dat jy by so 'n plek sal uitkom waar jy daai regstellings sal hê en dat jy vandag alreeds 'n plek sal maak daarvoor in jou hart om jou aardse vader te vergewe vir dit wat hy gedoen het en dit wat hy nie gedoen het nie. En dat hy by 'n plek sal kom en hom vryspreek. En dan vir die Vader vergifnis vra dat jy 'n verkeerde idee gehad het van hom. En as dit dan reg is, dan bid ek Vader dat u vir elkeen van ons 'n nuwe openbaring sal gee van wie u werklik is. En dat ons krag sal ontvang om daai revelation knowledge te kan kry, om te weet wie u werklik is. En dat ons abiding faith al sterker en sterker sal word. Vader, en dat ons nou ons reeds vir u sal sê, ons bely ons laksheid rondom ons geloofslewe, dat die gemak van hierdie wêreld en die realiteite van 'n verkiesing wat op pad is
en dan ons kleine cirkels, ons kinders en ons finansies, ons wegtrek van die geloof af, en wat nog van 'n versie wat kom om ons te help, dat hierdie dinge ons so negatief maak, dat ons nie wil kom by hierdie too good to be true waarhede wat ek nou net gepraat het van nie. Want Here, as U so goed is, hoekom dan? En hoekom dit? En Heilige Gees, U is die enigste ene wat hierdie vraag en dinge vir ons kan kom neerlê en vir ons kom wys waar het ons fout in hierdie sake ook, Here. En geef ons nuwe passie rondom U. Dankie vir hierdie gemeente en dankie vir die leiers en dankie vir al die bidders, Here, en vir al die bedieners in hierdie gemeente, en ons eer U daarvoor. Maar ek eer U ook vir elkeen wat nuut gaan inkom, nie net wedergebore nie, maar die mense wat elkeen gaan aanmeld om aan te sluit en te sê, hier is ek, gebruik my, Here. En as jy vanoggend hier sit en jy het nie sekerheid oor jou saligheid nie, terwyl ons oortoe is, en jy weet nie of jy kind van God is nie, en jy weet nie of jy as jy sou sterf vandag, jy miskien hemel toe sou gaan nie, terwyl ons oortoe is, is daar enig iemand hierso wat so voel, wat onseker is, steek net jou hand vir my op, ek sal saam met jou bid, ek gaan jou nie op die spot sit nie, enig iemand hierso wat hier is vandag, wat nie seker is van sy kindskap met die Here nie. Vader, dankie dat ons allemaal synsie is en allemaal regverdig is. En ek eer die Here vir die goedheid in Jesus naam. Amen. Broers en sisters, ek seën julle met Godse rykse seën. Die Here behoed julle en hy bewaar julle. Die Here laat sy aangesig oor julle skyn en geef julle vrede. Die Here kyk na julle en hy geef julle genade. Gaan voort en mag ek in jou se blywende geloof al sterker word in die feit dat God goed is. Amen. Amen.